Ach, groet allemaal in die beminnelijke naam van Jezus. Baie, baie welkom weer eens bij Hart tot Hart. Het is weer mijn voorreg vandaag samen met jou te kuier. En ik is baie dankbaar dat ik vandaag samen met jullie kan kuier. Want als wat gebeur het, wat moest gebeuren vandaag, dan zou ik zekerlijk niet vanavond hier die boodschap kon brengen. Maar ik eer die Heere, dat die Heere zijn hand op ons was en ons bewaar het. En ik dank God dat ik vanavond weer samen met jullie kan wees. Kind van die Here, is voor mij baie belangrijk, die woord van God. En ek het een baie goeie rede hoekom ek so ernstig is oor die woord van God. Ons weet nou, teen hierdie tyd, dat God praat nie en sê daarna, ach, ek het net een grap gemaakt. Of, moet het nie so ernstig vat nie, het is nie so ernstig nie. Weet, word rustig, moet nie so ernstig wees nie. Ek sien dit nie in die Bybel nie. En daarom is ek ook ernstig, as het kom by die woord van die Here, om met jou te gesels, uit die diepte van my hart uit. Want ek glo elke woord, wat die Here my gee om te praat, dit spreek ek, en dit is Godse woord. En ons het in die afgelope tyd baie gepraat oor die woord van die Here en ek wil vandag verder gaan om te praat daaroor om vir jou die erns van die saak net een bykie dieper in te nemen en te kyk waarom toch is het so ernstig dat ons die woord van God so ernstig moet opneem as wat ons op hierdie oomblik doen. En waarom is dit so belangrijk dat ons dit nou wel sal doen? En kind van die Here, ek wil vandag vir jou sê dat sonder Godse woord beteken ons lewe absoluut niks nie. Ek gaan dit weer sê. Sonder Godse woord beteken ons lewe absoluut niks nie. Soos in niks nie. Absoluut nie. As ek die woord van die Here nie het nie, het ek niks. Is ek niks. Kan ek niks wees nie. Want is die woord van God wat my lewe en jou lewe vir ewig verander. Die woord van God verander ons hele lewe. En ek wil vandag vir jou sê dat hoe meer ek en jy die woord van God toelaat in ons midde, in ons harte, hoe meer ons die woord van die Here ontvang, hoe meer ons daarna luister, hoe meer en meer verander ons. Ek wil vandag in die heel eerste plek die Here eer vir sy woord in ons midde. Werklik waar. Ek wil die Here eer vir sy woord. In die tweede plek wil ek saam met jou bly wees oor dit wat die woord besig is om te doen in elkeen van ons lewe. Ons is so dankbaar. Ek moet dit glo, maar ek kan bykans dit nie glo toe Christo my vanmiddag kontak en nadat ons gisteraand vir sy vrou gebid het, ek het die foto's gesien hoe en wat er toestand sy vrou was. En toe hy my nou vanmiddag laat weet dat sy vrou is ontslaan, ek kon dit amper nie glo nie, maar ek glo dit. Christo, hoor my, ek glo dit, want ek weet God kan in 'n oomblikse tyd 'n wonderwerk doen. En ons is saam met jou bly, want ek het jou kreet, ek het jou liefde vir jou vrou, die begeerte het ek gehoor gister, toe jy daar die versoek vir my gee, om te bid vir jou vrou. En ek weet, ons allemaal se gebede daartoe bygedra, dat die Here 'n wonderwerk gedoen het. Eer die Here vir sy getrouheid, en vir sy goedheid, en sy genade. Ek het vanmiddag klaar
saam met ou moederkie van Bloemfontein, gebid, moederkie Olivier, vir haar omstandighede, ek en sy het sommer oor die foon saam gebid, en ons weet dat die Here ook vir haar een deur sal oopmaak, en dat die Here sal werk ook in haar en haar familiese lewe. Maar kom ons eer die Here vir Christus' vrou, ons eer die Here vir al die wonderwerke wat hy doen, en dankie vir julle getuienisse, wat julle so elke dag vir my stuur. Ek sal begin, ek moet seker maar nou begin name noem vir die mense wat die Here so wonderwerke in doen, en die getuienisse wat ek ontvang van wat die woord van God in mense se lewens doen, is fenomenaal, en ek waardeer dit wat julle vir my stuur, en ek weet God werk wonderwerke in julle harte en in julle lewe, want dit kan nie anders te nie. Die woord van God is lewendig. Dis nie 'n dooie boek nie, dis 'n lewende woord. As ek hom spreek, is dit lewendig. Dis gees en dis lewe, sê Jesus Christus, ons meester. Maar kom ons dank God vir Christus se vrou en dank God vir al die mooi getuienisse en die werking van God se woord in almal se lewe. Vader, wat 'n voorreg het ons nie vandag, Here, om te kan weet, dat ons weet, U is 'n God wat gebed antwoord. Here, dankie vir die werk wat U gedoen het in Christus se vrou, ons slaam. Here, U die foto gesien, inteendeel, U was by haar, U het gesien hoe sy lyk. Vandag is sy ontslaan. Here, U is 'n wondergod. Een wondergod, een God van wonders. Heer, ons eer U vir elke getuienis wat ons ontvang, van die goedheid van God, van die geneesende krag, die verlossende krag van U woord en U naam en U gees en U self. Heer, waar in die heelal sal ons iemand vind soos U? Niemand nie. Dank God, niemand nie. U is ons God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Die God wat Christus uit die doodheid opgewek het. U is ons God, ons prys U, ons eer U vandag. Wonderlik om U as Vader te kan ken. Vader, word verheerlik deur vanaand se woord. Laat U woord tot ons harte spreek vanaand, Here. En laat ons hoor wat die Gees van hart tot hart wil sê. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Waarom is jy, Pieter van Wyk, so ernstig as dit kom by die woord van God? Miskien met ons Bybels blaai. Toe ek nou net hier kom sit en gereed maak en my blikkie koeldrankie oopmaak, want ek sluk so nou en dan om my stem so bietjie te laaf. Ek dink julle het al agtergekom en ek vra om verskoning as julle dit hoor. Ek wil nie eintlik julle moet hoor nie, maar. En ek kom sit hier so en ek kry die getuienis van Christo en ek raak opgewonde oor God se woord. En terwyl ek hier sit, kom die derde rede in my hart op, van waarom moet ons God se woord so ernstig opneem? Wat is dit wat my en jou so dryf om God se woord so ernstig op te neem? En toe het ek bietjie gedink en toe die Here se gees my herinner aan 'n profesie in die Ou Testament. En ek en jy gaan net uit daai profesie lees. Maar ek wil eers 'n paar verse saam met jou lees. Ek wil net met jou Bybel oopmaak vir my as jy kan, want ons gaan 'n paar keer in Johannes lees, Johannes die Evangelie van Johannes. So maak jou Bybel daar oop. Dan lees jy 'n paar verse saam met my. Hierdie profesie waarna ek verwys,
was een profetie wat allemaal na verwacht het om te gebeuren. Hulle het verwacht iets gaan gebeuren. Die Bijbel zegt voor mij Johannes 1 vers 21. Kom allerlei fariseers en sadiseers en wetsgeleerders kom naar Johannes die doper toe en hulle sê vir hom in vers 21. Toe vra hulle hom, want hulle gaan vra wie is jy? Want hulle wil weet of hy nie dalk die Christus is nie. En hulle vra vir hom in vers 21. Toe vra hulle hom, wat dan? Is u Elia? Want jy sien, die profeet het sê Elia moet kom. Elia gaan weer verskyn. En hulle vra vir hom, is jy Elia? Hy sê nee, ek is nie. En dan vra hulle hom 'n baie snaakse vraag. Is u die profeet? En hy antwoord nee. Is u die profeet? Nie 'n profeet nie, is u die profeet? En hy sê nee, ek is nie. In vers 25 sê vir hom en hulle vra hom en hulle sê vir hom, "Waarom doop jy dan? As jy nie die Christus of Elia of die profeet is nie. Waarom doop jy? Hoekom doop jy mense as jy nie Elia of die Messias of die profeet is nie?" Van wat 'n profeet praat hulle hier? Wat 'n profeet is dit waarvan hulle praat? Kom ek sê vir jou, wat 'n profeet verwys hulle na? Waarom is hulle so bang en so versigtig en hoekom wil hulle weet wie Johannes die Doper is? Want as hy nie die Christus is, dan moet hy Elia wees. En as hy een van hy twee is, dan moet hy die profeet wees. Watter profeet? Jy sê, want God het gepraat. God het bykans 1230 jaar min of meer voor Christus het God gepraat. God het iets gesê. En hierdie mense het geweet, dan moet 'n profeet kom. Dan moet 'n profeet kom. Nou vra hom, is jy die profeet? Hy sê nee. Sê Elia, nee. Is jy die Messias? Nee. Wat is jy dan? En dan sê hy vir hulle wie en wat hy is. Dan haal hy die profetiese woord uit Jesaja uit aan. En hy sê vir hulle in Jesaja 40 vers 3. 'n Stem van een wat roep, berei in die woestyn die weg van die Here. Maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir onsse God. Ek is daai stem. Ek maak die stem. Ek is daai stem. Ek maak die pad vir die Here reguit. Die profeet waarna jy verwys, ek maak die pad vir hom reg. Johannes die Doper het geweet waarvoor hy daar is. Hy het geweet, hy maak die weg van die Here reguit. En hy het ook geweet toe hy Jesus sien aankom, toe sê hy daar kom hy, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Dis hy, daar kom hy. Dis hy gaan die son op hom neem, hy. Daar kom hy, dis hy. En die Vader het met hom gepraat vir Johannes die Doper gesê, die een wat jou die Heilige Gees sien neerdaal, op hom neerdaal, dis hy is die Christus. Niemand anders het die Heilige Gees ooit gesien. Johannes die Doper het hom gesien. Uit die hemel uit neerdaal in 'n gedaante soos van 'n duif.
Hulle weet, want hulle verwag so 'n profeet om op te staan. Waar kom hierdie profeet vandaan? Waar kom hy vandaan? Hy kom van 'n profesie vanuit die Ou Testament. In Deuteronomium 18 beloof God. Nou wil ek hê julle moet iets mooi hoor. Want hier is iets wonderliks in hierdie gedeelte wat ek nou met jou gaan praat en deel. Deuteronomium 18 vers 15 sê die volgende: 'n profeet uit jou midde, uit jou broers, soos ek is, sal die Heere jou God vir jou verwek. Na hom moet julle luister. Nou praat Moses met die volk. En hy sê vir die volk, dat uit jou midde Israel, onder jou broers Israel, sal ek 'n profeet verwek. En Moses sê toe, na hom moet julle luister. Jy sien, hulle het verwag, hier gaan 'n profeet kom. Hulle het verwag, hier gaan 'n profeet opstaan. Dis kom hulle Johannes die Doper skielik aangeval het en dringend by hom geweet, wou weet, wie is hy? Want hulle weet wat het God gesê. Hulle weet wat het God gesê aangaande die profeet. Hulle het geweet. Wat het God aangaande die profeet gesê? Kom ons luister. Nou sê, nou praat Moses met die volk en hy sê vir hulle die volgende. In vers 16, hy sê, net soos jy van die Heere jou God by Horeb gevra het, toe hy op die dag van die vergadering gesê het, toe jy op die dag van die vergadering gesê het, ek kan die stem van die Heere my God nie langer hoor en hierdie groot vuur nie meer sien nie, anders sterf ek. Jy sien, dis hoe geweldig die stem van die Heere is, die Almagtige. Israel kon nie luister na hierdie geweldige vuur en stem van die Almagtige nie. Hulle kon dit nie langer verdra nie. Hy sê, toe praat die Heere met my, Moses. Hy sê, toe praat die Heere met my en die Heere sê vir my, dit is goed wat hulle gespreek het. Die Heere het aanvaar dat hulle nie sy stem kon verdra nie. Nie in 'n sondige stand nie, maar die vrees en die donder van die stem van die Almagtige het hulle vreesbevange gemaak. Hulle kon nie hoor nie. Hulle kon nie luister nie. Ek weet of julle weet hoe klink die Here se stem nie. Maar miskien moet ek dit gou vir julle lees. Psalm 29. Dan sê hulle verstaan hoekom hierdie ouens nie die stem van die Here behoor nie. Hulle wou nie. Psalm 29 is my wonderlike psalm. Ek moet jou 'n paar keer lees en 'n bietjie bestudeer en kyk wat daar staan. Dis 'n psalm van Dawid. Hy skryf en hy sê: "Gee aan die Here, o hemelinge, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here die eer van sy naam, aanbid die Here in heilige sieraad." Ek weet nie of almal weet nie, maar dis die manier waarop God aanbid word, is in heilige sieraad. Die stem van die Here is op die waters, die God van eer donder, die Here is op die groot waters. Die stem van die Here is met krag, en die stem van die Here
is met heerlijkheid. Het is een kort definitie en beschrijving van die stem van die Here. Maar hier die klomp bij die Jordaan, toe hier die man daar gedoop het, het hulle baie belang gestel in wie hij is. Met een rede. Met een baie goede rede. En misschien met ek en jy hoor, wat was daar die rede? Waarom hulle so dringend wil gehad het, Johannes die Doper moest hulle sê wie hy is. Moest hulle sê wie hy is. Onthou julle gister, het ons gepraat oor Jezus. Die woord van God in zijn mond. Onthou julle. Oké. Okay. Onthou julle, ek vir julle gesê op een stadium dat Jezus het gesê, ek sal julle nie oordeel in die laatste dag nie. Maar my woorde wat ek tot julle spreek, sal julle oordeel in die laatste dag. Onthou julle daai skrif? Dit is in Johannes 12, 48, as ek reg onthou. Johannes 12 vers 48. Waar die Here die mens waarsku. Hy sê vir hulle nee, het was nie Johannes 12 nie. Moet wees. Dit is Johannes 12 vers 48, skies, ek sê een bykie die mekaar. Maar kom ons lees het Johannes 12 vers 48. Hy sê, wie my verwerp en my woorde nie aanneem, het een wat om oordeel. Die woord wat ek gespreek het, dit sal om oordeel in die laatste dag. Waar kom Jezus, nou in alle respect nou, waar kom hy aan daardie, om daar die woorde te uiter. Onthou net een ding, hy spreek niks as hy dit nie by God gehoor het nie. Ons moet dit nooit vergeet nie. Hy sal nooit iets sê as hy dit nie by sy vader gehoor het nie. Hierdie is verskriklike woorde. Dit is erg, want hy praat met die mense en hy sê vir hulle, hy sê, wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat om oordeel. Hy sê die woord wat ek gesprek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Waar kom dit vandaan? Waarom het Jezus dit gesê? Kom ek sê vir jou, waar kom dit vandaan? Daai woorde kom direct uit Godse mond uit. Direct. Deuteronomium 18, vanaf vers 18, lees nou saam met my daar. Een profeet sal ek vir julle verwek uit julle midde van hulle broers soos jy is. Nou praat God weer met Moses. Nou praat God met Moses. Hy sê soos jy is. En ek sal my woorde in sy mond lê. En hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel. Halleluja, prijs die Here. Halleluja, prijs God. Weet jy, die Bijbel is net eenvoudig te goed. Is wonderlik. Nou moet jy luister. Want ek sal vir hom sê wat hy moet sê. En die man, hoor nou mooi wat sê God die Vader. Hy sê, en die man, wat nie luister na my woorde, wat hy in my naam spreek nie, van hom sal ek die Vader self rekenskap afeis. Jy sien, hierdie mense het geweet, jy gaan een profeet kom, en hulle het geweet, God het hulle gewaarsku, julle moet luister na hom, want my woord is in sy mond. Nou sê julle verstaan, hoekom het Jezus telke male die mens gewaarsku.
Johannes 12:49. Want ik heb niet uit mijzelf gesprek, maar die Vader het mij gestuur het. Hij heeft mij die gebod gegeven wat ik moet zeggen en wat ik moet spreken. Hij zei in vers 50, hij zei, en ik weet dat zijn gebod die eeuwige lewe is. Wat ik dan spreek, net zoals die Vader van mij gesê het, so spreek ik. God het die volk gewaarsku, jy moet luister naar die profeet, want my woord gaan in sy mond wees. Daar die profeet is Jezus. Hoe weet ik dit? Hoe weet ik dit? Kom ons lees wat sê die Bijbel. Ek geloof ons maar wat die Bijbel sê. Johannes 1:45, en ik zie mijn tijd raak klaar, ek gaan nou ophou. Ek sal graag môre aan die wil aangaan. Johannes 1:45, en Filippus was van Bethsaida, uit die stad van Andreas en Petrus. Filippus het Nathaniel gekry en vir hom gesê, luister nou baie mooi, ons het hom gevind van wie Moses in die wet en ook die profete geskrywe het, Jesus, die seun van Josef van Nazareth. O, prys die Here. Halleluja. Prijs die Here. Amen. Hulle het hom gevind. Hulle het hom gevind. Die een wat Moses van gepraat het. Handelinge 3:22. Want Moses het tot die vaders gespreek, die Here julle God sal vir julle profeet verwek wat uit julle broeders net soos ek is. Na hom moet julle luister volgens alles wat hy met julle spreek. Handelinge 7:37. Dit is die Moses wat aan die kinders van Israël gesê het, die Here julle God sal vir julle 'n profeet verwek uit julle broers net soos ek is. Na hom moet julle luister. Na hom moet julle luister. En kan jy dit glo, kind van die Here, dat mense Christus uit hulle lewe uitstoot? Hulle glo eerder wat mense sê. Weet jy wat sê die skrywer van die boek Hebreërs? Kom ek herinner jou gou-gou wat staan daar. Ek het nou net so pas daaraan gedink. Kom ek herinner jou wat daar staan. Daar staan geskrywe die volgende. Vers 1, nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun. Deur die seun. Luister na hom. Luister. My woord is in sy mond. En jy wat nie na hom luister nie, ek self sal rekenskap afeis van jou. Daarom is daar 'n wit troon oordeel. Daarom is daar 'n wit troon oordeel. Ek gaan afsluit, ek gaan julle terugvat na 'n gedeelte toe wat fenomenaal is. En ons gaan nog weer daaroor gesels ook, want dit is wat die Heilige Gees besig is om in ons te doen. Die woord verander ons. Ek lees Matteus 17 vanaf vers 2 tot en met vers 5. Hoekom is het zo belangrijk dat jij, Pieter van Wyk, die woord van God zo ernstig opneem? Jij is te ernstig. Oké. Kom, ek sê vir julle, hoekom is het zo ernstig as dit kom by die woord van die Here? Matteus 17 vers 2. En hy het voor hulle van gedaante verander en sy aangesig het geblink soos die son en sy kleer het wit geword soos lig. Jesus het vir 'n oomblik uit sy liggaam uitgestap en daar die manne wat saam met hom was, het in 'n oomblikse tyd gesien hoe lyk Christus werklik. Hoe hy lyk. Petrus en Johannes. Hulle het werklik gesien, dis hoe hy lyk. En kyk daar, verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom. Moses en Elia was in gesprek met Christus. Wat 'n wonderlike ervaring moes dit nie gewees het nie. Toe begin Petrus vir Jesus sê, Here, dit is goed dat ons hier is.
Ek sal dit ook gesê het. As u wil, laat ons hier drie hutte maak. Vir u een, en vir Moses een, en vir Lea een. Hulle het gedink in hulle menslike brein, hulle kan hierdie twee profete huisves op 'n berg met huisjes en hutte wat hulle maak. Hoe kinderlik, né? Ek sou dit ook graag wou doen, as ek al was. Maar die volgende oomblik, toe kom daar iets uit die hemel uit, wat sê, luister nou mooi, kind van die Here, Pieter van Wyk, jy moet luister. Terwyl hy nog spreek, dit is Petrus, oordek 'n helder ligte wolk, hulle met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbeha het, luister na hom. Vader, o God, Vader, help ons om te luister na Jesus. Help ons Here om sy stem te leer ken en te luister. Vergewe o God, waar ons sy stem ongehoorsaam was. Was ons in u bloed. Maar help ons om te luister na die stem van Jesus. Want u beloof, u sal tot ons spreek deur hom. Ons ontvang hom as die Christus. Ons erken hom as die boodskapper van God. God die Seun, die woord wat vlees geword het. Ons eer u daarvoor, Vader. Help ons om te luister na hom. Is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Kind van die Here, as jy nog saam met ons is môre aand, kyk ons verder rondom die woorde van Christus wat God in sy mond geplaas het. Tot môre aand. Jesus liefde. Totsiens.